Nou ja, dit is donderdag, die 1 April. En ek wil net vir almal sê, altyd, alles wat begin, begin altyd op die 1ste. Alles begin altyd by 1. As jy begin skryf, is dit punt 1, 2, 3, 4, 5, 1, A, 1, B, 1, C. En alle maande begin op die 1. Tot die jare het by 1 begin. Tot die sekondes, die tyd, alles begin by 1. So, as ons begin tel, dan begin tel ons by 1. So, weet jy wat? Hierdie eerste dag, mag het vir julle die eerste dag van die wonderlikste res van julle jaar wees. Mag hierdie jaar net voorspoed, blydskap, liefde, geluk, seën en gesondheid inhou vir almal van ons. Al my vriende, al my Facebook vriende, al my familie, al my kennisse. Mag dit met julle net goed gaan. Mag dit so goed gaan dat julle keer dat dit nie beter moet gaan nie. En dat julle moet pille drink om sleg te voel. Ek hoop julle het 'n verskriklike lekker dag. Hê altyd simpatie, hê altyd empatie en onthou altyd om met iemand net 'n mooi woordjie maak baie groot verskil. En ek sê altyd, is nie wat jy sê nie, dis presies hoe jy dit sê. So onthou om altyd te sê dankie, om te sê asseblief, te sê jy is welkom, maar die belangrikste, om te glimlag. Want om te glimlag hoef jy actually niks te sê nie. Ciao.